is vandag saam met Andrei, hier so in 'n mooie area, waar dit so woud en in die wild is, en in die buitekant is so mooi. Ek dink julle kan seker die agtergrond sien, en dit het my altyd so dink, mense is so naby aan die Here, wanneer jy in die natuur is. En dit is wat Andrei so lief maak ook vir die natuur. Hy is altyd so na aan die Here, sy hele lewe lank. Maar daar was 'n insident in sy lewe gewees, dat hy regtig waar die teenwoordigheid van die Here ervaar het, wat sy lewe kon gekos het. Hy het 'n baie noue ontkoming met die lewe gehad, en besef dat die lewe kort is. Maar ek begin met 'n skrif in Jeremia 29 vers 1, en ons almal ken hom, waar die Here sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Maar wat vir my mooi is, vers 12, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Hoeveel van ons vra die Here met ons hele hart? Wel, Andrei is 'n blote getuienis daarvan. So kom ons hoor sy getuienis, hoe die Here hom gered het, toe hy so naby aan die dood was. Andrei, baie welkom. Asai, dankie. Die kykers weet nou dat ek gesê het, jy het nog altyd 'n verhouding met die Here gehad. Maar tog het jy ook jou challenges gehad in die lewe. Maar vertel net eers vir ons 'n bietjie jou verhouding met die Here, voor jy hierdie noue ontkoming met die dood gehad het. Ag jong, ek is nog altyd baie groot liefhebber van die Here, en ek probeer soveel as moontlik van sy werk doen. En yes, maar dit is maar 'n challenging storie, as jy jou eie besigheid het, en ek meen, gelukkig met my besigheid. Die Here was ook 'n carpenter, so hy het... Natuurlijk. Ek vra hom vreeslik baie vrae, want daar is soveel dinge wat ek nie weet nie, en hy wys my makliker maniere om dit uit te sorteer. So, ek is nog altyd besig met die Here. Ek probeer my bes om die volheid van Christus uit te leef. En dit is nie maklik nie, want jy wil jou vrou en jou kinders moet basically, een van die goed wat ek baie aan dink is, as ek dink aan dit is preach the gospel, and if necessary, use words. En dis easier said than done. Wow. So, maar ja, ek is nou, ek en my vrou saam gedoop, wat amazing was. Om dit saam met jou vrou te kan doen. En sy het gesê, sy wil gedoop word, en voor ons getrouwd is, en ek sê van jou, okay, wel, ek sal dit saam met jou doen. Ek het nie eens geweet daarvan nie. Ek het nie geweet van groot doop. Ons was gedoop, hervormers, so ons was gedoop as babiekies, en ek het dit nie verstaan nie. En one thing led to another. Ons is gedoop sommer by ons huis in 'n swembad, 'n paar ouens het die van die kerk het gekom, en onder andere my swaar. En ons is daar in die swembad, en die Heilige Gees was so present daar, en my swaar sê nogal vir my, luister, oom Angus, toe hy gedoop was, het sy arms oopgemaak en alles gevat wat kom. Ja. Toe ek onder die water ingaan, toe wys die Here vir my hierdie prentjie van hoe die hele hemel so oop gaan, die engele begin goeders gooi, ander ou het dit getestify, was blommetjies wat hy gegooi het. Ja. En toe sommer, wat verskriklik nice was, toe bid hulle sommer daar vir die vulling van die Heilige Gees. En ek staan, terwyl hulle vir my bid, en ek staan so my oë oop, en ek kyk so op, en ek sê, En dan kry jy die... En, wow. What? Ek was soos 'n klein skoolaaitjie. Ek het in die huis gaan sit, en dan kom jy Tommy daar verby, en sê, wat maak jy? Ek sê, Jesus, wat is hierdie? Dit is so awesome, ek wil dit nie hier dit verdwyn nie. Ja. Hy sê, maar nee, dit sal nooit weggaan nie. En dis een van my baie sterk maniere om 'n ding aan te vat. Is spandeer baie tyd met om mentale te bid. Ja. Jy sien die oorwinning daarin. Ja, so ek het baie mense verstaan dit nie. En ek het, want die Here het gevra, jy het vir jou gesê, daar is al die gawes, en jy het nie nodig om net een te hê nie. Ek het van gevra, Here, ek wil graag dadelik kan uitlê, of te verstaan, Ja. wat ek sê, Ja. veral as ek vir mense bid.
En hy het nog altyd met visioene gebless. Ja. So prentjie mens. So hy weet as hy vir my iets gaan skryf en ek het nooit vir hom kan translate nie, want ek kan nie reg mooi spel nie, maar dan wys hy vir my prentjies. Want hy weet jy, dis hoe hy met jou Dis hoe hy connect. met my connect. Almal het 'n different manier hoe die Here met elkeen praat en joune is deur visioene. Yes, en dit Ja. is amazing, die goeters hier in die kerk, hier in Brits, waar ek my getuienis gedoen het so 2 weke terug. Daarso die pastoor het die vrymoedigheid gegee, want dan sal die Heilige Gees vir my in die kerk iets wys. Wow. En partykeer sal ek moet vorentoe gaan en vir die gemeente sê daarvan. En partykeer moet ek na die tyd na ou toe gaan en vir hom dit gaan sê. Onder andere die pastoor Ja. het ek, Here het vir my 'n visioen gewys, as ek kan elaborate op dit, waar hy die pastoor so in sy hande gesit het. En hom so opgehou het en na die mense kyk. En soos wat hy na die mense kyk, word alles wat hy moet geskryf, wat hy moet sê in sy hande so gegraveer. Oh wow. Dit was prentjie mooi. Ja. Dis die tipe visioene wat die Here Sure. doen. 'n ander oom wat in ons mannegebed is, ek moet in die kerk na hom toe gaan en vir hom sê, jong, ek weet nie hoekom nie, maar die Here het nou net vir my hierdie ding gewys. Jy staan so en nou so wit lig wat deur jou in jou keel afgaan en uit. En die Here het vir my gewys, dis uitgesorteer. En ek verstaan nie waaroor dit gaan nie. En toe na die tyd toe, moet ek agterkom my keelkanker gehad. Jo, en die Here genees hom van keelkanker. Oh, Dit is wat die Here doen. Wow. Jo, André, dan voel jy op daai oomblik, Here, wie is ek? Want dit is nie deur jou nie, maar dis omdat jy so jy weet, so gewillig is om die Here se werk te doen dat hy jou kan gebruik, because you're just purely the vessel for his goodness and his glory to shine through you. En wat 'n voorreg om daai gawe te kan hê, maar dit is jy moet na in die Here wees. Jy moet na in die Here wees en jou ore moet so gespits wees vir sy stem om deur jou te kan werk. Kom ons praat gou-gou 'n bietjie oor jou getuienis, die ervaring wat jy gehad het. So jy het altyd hierdie closeness van die Here gehad. En jy is natuurlik 'n adrenaline junkie. Ja. So vertel nou eers vir ons, hoe het jy lief geraak vir skydiving? En dan vertel ook 'n bietjie vir ons jou noue ontkoming, wat jy net besef het, Here, my lewe kon net nou klaar gewees het, maar U het nog 'n plan met my lewe. Ja, so extremeness is altyd nog in my bloed. Ek het letterlik bloukrans bungee jumping gedoen. Gourits toe hy nog bestaan het, gourits gespring. Sure. Ek het die Ruby God swing gedoen, waar hulle vir my sê, hoor jy moet hier voor staan en dan gaan ons vir jou tel, want moet jy spring, sê ek, not the chance is te hoog. Ek hou in die klip vas hier agter en toe hulle sê 3, 2, 1 go, toe het ek so 2 tree daarom kon hardloop en ek is daar af. Ek het die Sowetan Towers, die ding van die extremes wat nice is. My vrou het, Natasha het vir Vadersdag vir my betaal vir 'n skat. Nou skat is al by die Twin Towers hier in Johannesburg. Ja. So binne in die tower is al so net aan die onderkant. Dan sit hulle jou so in 'n stoeltjie, dan kyk jy so op en dan trek hulle 'n toutjie en dan val jy nou tot in die net. O, lekker. En ek dink, yes, dit is flippin' amazing, maar dit was baie scary. Skydiving is rof en jy kan nog jy kyk af, nee. Maar met dinge is daai skat kyk jy op en jy weet nie wat kom agter. Jy weet nie wat gaan agter jou nie. En toe ek klaar is, toe sê my vrou vir my, Dorie, wys bietjie vir die kinders hoe werk bungee jumping. Ek sê, okay. Want net tussen die 2 towers is daar bungee jumping. En wat het nogal moeilik gemaak het is, hulle het gesê, jou weight limit is so 110. Okay. Ek het op daai oomblik van die wedstryd 109.8 geweeg. Jo, okay, jy was net reg. En hulle het op 'n promotion gehad dat as jy dit met 'n straight jacket doen, dan kry jy hierdie Bondi Blue goggles wat ek kan gebruik vir die skydiving. En wow, dit is
met next level, en ek doen dit toe nou met 'n straight jacket, so ek is so daar af. Wat baie ekstreem was, so, maar die Here het nog altyd, my groot droom met skydiving, met al die goeders, was om die Here op 'n next level te sien. Sure. Toe het my broer het begin met, hulle het 'n teambuilding gedoen, hulle het skydiving gedoen in Witbank, dis op en pop, so jy spring uit, maak jou parachute self oop, so jy doen die kursus die oggend, die middag spring jy jou eerste sprong. Wow. So vinnig al. Ja, is quick. Ja, en Witbank, dit was in die heydays, so dit het nogal goed gegaan. So hy het so 2 jumps gehad, en toe begin ek. En maar nog altyd, my droom, elke keer as ek in vliegtuig klim, is vir Here, ek vra die Here of vir die engele saam met my te kom jol daarbo. So, op my tweede jump, is my ma en almal daar, en ek weet nie wat het gebeur nie, maar ek is uit, en ek is net, parachutes net oop, en jy het maar so 'n drill wat jy moet doen, toe voel ek iets is nie lekker nie, en ek wil uitpaas. Ek sê vir myself, chom, jy kan nie nou slaap, jy kyk waar is jy, en ek klap myself. Ja, want as jy nou gaan uitpaas, jo. Etlike oomblikke later, hang ek so in die parachute. Toe het jy uitgepaas. My broer volg my, want hulle wys my nog hoe om te kom land, en toe hy sien, nee, flip, hierdie ou gaan, toe die wind my gedruk, so bo die fence, en toe ek eventually bykom, dink ek, goodness, ek probeer draai, ek kan nie, ek draai aan die ander kant toe, en hoe die Heilige Gees werk, is as ek het draai gemaak, en tussen 'n klomp bome geland, sonder enige moeilikheid. Jo. En dit is waar die Here nog altyd mee besig is. Jo. En weet, ek is daar, maar ja, so het die skydiving aangegaan, my broer het op 18 opgehou, en ek het aangegaan, ek dink 20 jaar lang gespring, so ek het op 20 begin, vir 20 jaar lang gespring, ek het 485 jumps, ek het al alles uitgespring, C-130's, ek het al ballonne en alles uitgespring, en lekker. My groot droom, elke keer as ek in daai vliegtuig klim, ek is altyd nervous, maar ek bid, en ek vra die Here, asseblief, stuur die engele, en daar was al 'n paar sulke mooi goedjies wat ek al gesien het. Sure. En ja, so in 2020 het ek in Mosselbaai gespring, en dit was die Saterdag, net voor die lockdown, COVID. Sure. En ek gaan toch my jumps doen, en ek doen elke maand, so tussen 3 en 5 jumps. Okay. En ek is toe nou van George gebly, en ek is Mosselbaai toe om te gaan spring, maar ek met 'n motorfiets, dus die ultimate, ry met 'n motorfiets in toe, spring jy 40 uit, dan kom jy terug. En die eerste jump wat ek doen, kom ek af, en daar was nie genoeg wind nie. So dan hou jy jou flare so 'n bietjie later, want as jy jou flare begin, dan tel hy jou weer op. Okay. En dis eintlik die paar split sekondes fout wat ek toe nou begaan het, want toe ek begin flare, toe slaan ek die grond, Sure. en bene opgelig, en ek het op my boude geval, en ek het my een rugwervel heeltemal gecrash, en hy's in my rugmurg in. En die miracle kom in by die rugmurg. Ja. Want die dokter die volgende dag, toe ek in die hospitaal lê, 7 ure operasie. So op daai oomblik kon jy opstaan. Nee, Jy was soos in plat. Ja, nee, en mense moes jou kom help, het ambulans kom haal. Uit. So Sjoe. gelukkig is my skare vriende daar, en hulle het my riek afgehaal, want gewoonlik die paramedics sny hulle af, en ons het baie geld in die water. Ja. So, maar hulle het my gelukkig stil gehou, my gesig bietjie afgewas, want my bril het my hier geslaan. Sjoe. En toe ek op die stretcher klim, een bel, Arnold is ook 'n groot Christen, en vir hom sê, al wat jy vir my doen is bid. Dis al wat ek vir jou vra. Want nie een van ons kan hierdie ding uitsort nie, behalwe die Here. Ja. En ek het toe nou nog nie daai tyd probeer voel, enigiets voel nie, maar het was obviously seer en die skok.
So hulle het my na hospitaal toe gevat, 7 ure operasie, en die dokter kom die volgende dag na my bed toe, en hy kom vat my been so. Hy vra of, kan jy dit voel? Sê ek vir hom, ja. Hy sê, wat? Hy sê, hy meneer nou, sê seker, gaan hy 'n ander been toe, vat hom, hy sê, kan jy dit voel? Ek sê vir hom, ja. Hy sê, kan nie wees nie. Hy sê, kan jy jou tone beweeg? Sê ek vir hom, ja. Toe kan ek my tone letterlik net so buig. Hy maak, hy sê, flip, is impossible. Jy is so lucky. Ek sê vir hom, nee, ek is blessed. Yes. Maar dit is die ek nie. Dit is die Here. Hy sê, meneer nou, jy moet nie loop hê. Sure. Ek het jou reg gemaak om in 'n rolstoel te sit. What? En as enigiemand vir jou sê, of as enigiemand sê, jy praat nonsies, kan my direk bel, want jy moet nie loop nie. Ja. André, jy sê die dokter wou jou in 'n rolstoel gesit het, maar hoekom wou hy jou in 'n rolstoel sit? Wat was die bewyse dat hy toe nou besef het, oorie, maar jy moes eintlik nie nou geloop het nie, jy moet eintlik nie gevoel in jou bene hê nie. Wat het hy gesien en wat jy nie van weet op daai oomblik nie? Ja, so, basically, soos wat ek verstaan, ek weet nou nie al die terme en goed is van waar, ek weet nie eens wat sy wervel het is nie, maar ek weet is hier een onder my ribs. Hy moes oopsny om die bene goed uit die murg se kant uit te haal. Die murg was geskeer. Ja. Wat hy net, ek meen, as jou murg stikkend is, dan is jy weet, dit is al jou goeders wat jou vir jou brein af, jou lyf verduidelik wat om te doen. Ja. Hy sê, en ek moes nie loop nie. Ek was vir 5 dae in die hospitaal, want toe ek het die Saterdag geval, die Donderdag toe is dit level 5 lockdown. Sure. So niemand kon vir my kom kuier het nie, dit was verskriklik moeilik. Ek, my mentor, Gerard, hulle het so by gebedsgroep begin, en hulle het in die aande vir my gebid. Earphones in die ore, en dan kon ek nou lekker, en daai gebedsgroep is nou nog aan die go, van daai tyd af. En, net deur daai mense wat saam met jou bid, en die Heilige Gees wat die hele tyd besig is. Ek het daar in die hospitaal vir 5 dae. Toe moet ek uit, en die COVID mense moet inkom, jy weet, so ek het nie gewoonlik mense wat so, hulle vat maande om te recover. So 5 dae in die hospitaal en toe 10 dae in space care, waarom my weer leer loop het, en ek moes weer leer loop. Ek moes so staan en eet, ek het sulke foto's wat ek al vir julle sal wys, hoe ek moes staan en eet, en 10 dae in space care, daar het ek vir mense gebid, wat ook daar lê, waar die Heilige Gees werk, oral. Jy weet, jy moet nooit sê, daar was nie 'n geleentheid nie, daar was altyd 'n geleentheid. En ek het gerecover, weet, basically huis toe gegaan, terugsit en al sulke goeders en weer stelselmatig trappe begin klim, en weer begin loop, en een van daai crawlers. Ja. Ek sê nogal vir die dokter, jy moet ek nie een van hierdie skry met wielietjies aan nie. Hy sê nee, dit is nie gemaklik maak met sulke goed nie. Ja, jy moet precies. loop. Jy moet loop, daai moet weg. Ja, so, en vandag loop jy sonder ene. Dis geen in 'n rolstoel, jy het geen wielietjies of weet ek iets wat jou help nie. Ja, so, ek het, dit was level 5 lockdown en level 3, want niemand kan nie my werk nie. Die dokter het eventually vir my gesê, jy kon nie 'n beter tyd gekies het om hierdie ding te doen nie. Sure. Want toe kon ons anyway nie werk nie, en ek werk vir myself, so dis my mission. Ek doen kaste, ek fisiese werk, en by level 3 het ek weer begin werk. Toe ons weer begin werk, toe werk ek weer. En dit is net die Here daai. Absoluut. So André, met daai noue ontkoming wat jy gehad het jou perspektief oor die lewe verander? Teenoor die Here, teenoor jou eie lewe, teenoor dit wat in die wêreld aangaan? Of het jy net besef, ek moet net nader aan die Here wees? Ja, weet jy, kyk, ek was nog altyd naby aan die Here, maar dit maak 'n mens net nog soveel closer, want jy het net daai, I've got your back, letterlik, got your back. Al is jy adrenaline junkie. Al is ek 'n adrenaline junkie. Ek ken jou. Hy ken my so.
Hy het jou gemaak. As jy daar by die skydiving, en daar's baie werk. Orals. Dis baie werk. Maar soos ek sê, ek is maar average, ek is net, daar's niks specials of niks bonatuurlik of iets nie, maar ek bid die hele tyd vir die bonatuurlike om natuurlike te word, die supernatural to become natural. Absoluut. En yes, ek hou daarvan om te bid. En soos ek genoem het, my nuwe high is om mense te doop. Ja. Dis vir my verskriklik. Ja, want jy wou net heeltyd gedoop word na daai eendag. En die Here sê vir jou, nee, nou moet jy net so begin doop. So ek het die privilege gehad om my broer David te doop, so 'n maand of wat terug. Maar dit is net hoe die Here werk. Absoluut. En dit is super special. So ek kan nou nie meer, ek wil verskriklik graag weer spring. Dit is vir my regtig, ek mis dit verskriklik baie. Maar toe het my ding goed is nou so gedraai, so ek doen nou kayak fishing. Ek bly in Mossel Bay, so dit is altyd 'n pluspunt. En ek kan in die natuur. Is nog steeds in die natuur. Is nog steeds naby. En ek kan kos op die tafel sit. Ja, vissers van mense. My vrou en die kinders, ek wil hulle ook net mention, my vrou Natasha, Megan, my oudste dogter 17 en dan Monique 14. Hulle was nog die hele tyd by en hulle is nog altyd daar en hulle bid saam en hulle is altyd besig en hulle sien hoe hulle pa deur al die goeters gaan en weet dat dit is net die Here se genade dat ek nog hier kan sit en Anna het al gesê as ek wakker word is die heilige die hemele wat sê my goodness he's awake. Nee, weet jy wat, die finance is so awake. Kom ons die scenery. Send angels, go. As jy 'n woord vir die kykers vandag het, wat sal dit wees? Never stop. Staan op. Moenie, die Here is in alles, tot in alles in staat. Partykeer laat hy toe dat goeders gebeur, wat nie altyd lekker is nie, maar 'n boek wat ek nou recently gelees het, is Rejoice. Rejoice in the good, rejoice in the bad. Rejoice because of the bad, because the good is coming. So, ek is nie ou wat lees nie, ek glad nie goed met lees so goed is nie, maar daar's maniere. So, moenie dink jy kan nie, of iets nie lees nie. Ek het 'n app op my foon wat vir my die boek lees. Ek meen, so, hierdie is maar net 'n bevestiging van die Here het nie nog nooit opgehou nie. Hy doen elke dag wonderwerke en ek het sien soveel goed. Ons doen 4M, ons van die manne in die berge, so ons is by Drakensberg, by Cederberg en by Addo Nasionale Park. So ons doen dit 2 keer 'n jaar en dis net amazing om die mense te sien. Daar ons vat die mense op 'n 72-hour character challenge wat jy letterlik binne na ou se siel kan inkom en die Heilige Gees in die berg, daar waar in die Bybel staan ook, hulle het in die berg gaan bid. En so dit is een van die bedienings waar ons mee besig is. Ons het 'n lighthouse, my mentor Gerard Wildauer, the lighthouse, daar het ons al vir mense gebid, bonatuurlike blessings en healings. Andre, hulle se besonderhede sal op die skerm verskyn. So as enige iemand wil betrokke raak by hulle bediening in Mossel Bay of jy wil by die kampe betrokke raak of een keer 'n maand bymekaar kom, Andre, hulle se besonderhede sal op die skerm verskyn. En wat my hart vir julle vandag wil wees, as julle so na sy getuienis geluister het en ons kan almal getuig daarvan, die oomblik wat jy gedoop word, verander jou lewe so. Toe Andre sê, visioene, die Here het dit met my so begin praat, want ek het nooit die Here se stem gehoor nie. Ek het hom nooit geken nie, maar die oomblik toe ek deur daai doopwaters gaan, toe verander my lewe en ek kan hom begin hoor en ek het visioene begin kry en ek het so closeness met hom gehad en ek sal nooit weer wil teruggaan nie. Soos jy nie gedoop is nie, kontak ons. As jy in Pretoria is, Centurion is, ons is daar. Julle kan daar deurgaan. As julle by Mossel Bay is, George area, Kaapstad, Andre is daar, kontak hulle, maar moenie uitmis nie. Die Here is goed.
Andrei, baie dankie vir jou getuienis. Hier's 'n beker vir jou. Wow, En thanks. as jy daar in die berge ingaan, gaan drink lekker koffietjie daaruit. Mag die Here julle seën en mag die Here kragtiglik gebruik en dankie vir jou getuienis. Ons waardeer dit. Dis 'n groot plesier. Ons gaan julle groet tot 'n volgende keer. Shalom. Yes.